Okay, goed, hierso is 'n beesweegkrat wat ons bou in King Steel Namibia se werkswinkel. Ons het 'n hek aan die agterkant wat kan oopmaak, so sodra jou diere kan inkom, dan maak jy jou dier weer, jou hek weer toe agter jou dier en dan het jy jou weeg of jou skaal met jou beams wat aan die onderkant is. En in elk geval jy kan 'n enter record knoppie druk en dan stoor jy nou die basies jou gewigte. Aan die binnekant het ons dan nou 'n voetplaat wat kan uithaal. So as jy klaar geweeg het, dan kan jy jou hek oopmaak en weer toemaak en aardsaak as die bees uit is, maar die voetplaat kan ook uithaal as jy hom wil skoonmaak of as hy met tyd iewerster sou geroes raak of verweer of gebreek het, dan kan jy hom baie maklik en eenvoudig vervang. So die krat het ons begin bou met navraag dat 'n mens juis diere makliker kan weeg, dat jy jou produk makliker op 'n bakkie kan laai en weer kan skuif, dat hy nie te swaar is nie, so met die gedagte dat 'n mens sterk genoeg yster gebruik, maar nie te swaar yster om op die ouend van die dag die produk en die werk vir die persoon of die boer wat dit gaan gebruik, dis moeilik te maak nie. Alright, goed, daar het julle dit. Dis ons produkte wat ons het basies wat ons in King Steel Namibia se werkswinkel vervaardig. Dit is ons skaaplyne van ons voerbakke, hekke, laaibanke, ons beeslyn wat ons weer nekskere, beeshekke, ook laaibanke en weegkratte, lyfklampe bou en ons verkoop ook ons eie skale dan nou wat ons inbring van Suid-Afrika af. En ja, hierso het jy ons skaapweegkrat en ons skryfwa. Baie dankie vir julle tyd. Ons waardeer dit ongelooflik baie en indien daar enige navrae is, julle baie welkom om vir ons te kontak by 0816521940. Dis JP de Klerk, ek is die eienaar van King Steel Namibia. En ja, weer eens baie dankie vir Agri Monitor. Ons waardeer julle tyd en julle moeite.